Die regering spog dat hulle nie vanjaar belasting verhoog het nie, maar dit is nie heeltemal waar nie. Belasting word wel verhoog, omdat belastingkerwe nie aangepas is nie en mediese fondskrediete ook nie. So al is jy mediese fonds premie met baie opgeneem en hy minder terugkry, en as jy 'n verhoging gekry het, gaan dit jou moontlik in 'n hoër belastingkerf laat beland, wat jou meer belasting gaan kos. So die staat se finansies rafel ook verder uit, die nasionale skuld neem toe, die begrotingstekort neem toe, en al wat die staat kan doen is om jou meer daarvoor te laat betaal. Hulle het nie 'n plan om dit reg te druk nie. Die toelaag is ook effens verhoog. Die toelaag vir bejaardes is verhoog met R100, wat in 2 paaiemente gedoen word, 90 nou en 10 aan die einde van die jaar. En dan word die pleegsorgtoelaag ook met R50 verhoog en die kindertoelaag met R20 verhoog. Een positiewe ding wat gebeur het in die toespraak vandag is dat minister Gordongwana vir die eerste keer toegegee het dat swart ekonomiese belasting wel kostes opjaag, volgens hom met tussen 1.2 en 2 keer wat goed regtig behoort te kos. Dit beteken dat as SEB geskrap word, die begrotingstekort onmiddellik opgelos kan word en die land kan behoort te herstel.